Nou rij ik zo rond en dan krijg je mensen hierdie verhaaltjes wat uitkom. In hierdie specifieke geval was het die verslaggever. En hy wou een verslag skryf vir 'n tydskrif oor 'n typiese troue in Afrika-styl. En hy ken die tale nie, en dit wys jou net hoe die tale in die land is. En hy gaat toe daar en hulle is diep in die woude in. In die woude van Afrika. En hulle kom toe nou, hy het 'n tolk saamgeneem. Baie goeie tolk. Die tolk praat al die Afrika-tale. En hulle kom daar in die opening, en toen hulle so in die opening kom, is hulle op toe nou net betyds vir die seremonie. Die predikant is gereed, die bruid en die bruidegom is Mapungwanas, wat terug. En hulle staan, en die tolk staan hier langs die verslaggever, en dis toe nou net laat die dominee nou vir die man sê. Nee man. En hierdie ou stambie tolk, hy sê vir hom, wat sê? Hy sê, jy vat hy vir hom, deur dik en dun, regardless, jy bly by haar, deur die moeilikste tye, inflasie, consternatie, jy bly by haar, deur die bootje van die lewe, hy skommel jou, jy versuip saam met haar, keeps for keeps, jy bly by haar, en hy skryf, en die bruidegom by die staan daar, en die bruidegom het die ding bekyk en hy kyk so na sy bruid en hy kyk so na die dominee, hy sê vir hom, Inge kebe, ndo balek het kubal nge, ibele de kubal nge dat jufunum, zibe nge, habe, nge le, okudu, umejiku, hudi ibe, nge, ye, ina lebo de yautu kubal, habe, zibe vele, Inge le, mono, okudu, brrr, hi, Harry, nu ja, wat is dat? Harry. Ja, nee, nobby. Nee, wat is dat? Hij zei, wat zei? Hij zei, ja.